ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Handelinge, deel 68. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Java, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente Boek, internasionaal. So jy belangstel in enigeen van die boekpakkette of Bybelpakkette, kontak pastorika my vrou per WhatsApp, 072-367-124. Verskoon tog of gaan na die webtuiste https://jafashua.co.za. En as jy even sy krapperig gekie los, om net van hom ontslaarig. Ons is tans besig met die boek Handelinge en dan gaan ons nou eers bid. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa dat ons vanmôre weer in aanbidding voor die troon kan kom met harte wat oorloop van dankbaarheid en blydskap vir dit wat jy elke dag vir ons doen, elke gawe wat ons uit jou hand het ontvang. Te midde van die kragonderbrekings en al die dinge en al die negativiteite wat daar is, is ons nog steeds so geseën, Vader. Baie dankie vir elke van my boeties en my sissies, hulle wat belangstel in die koninkryk, hulle wat belangstel in die geopenbaarde woord, hulle wie geestelik wil groei, laat die saad in hulle lewens groei, Vader. Sal vanmôre die woord, maak het lewend, geef ons ontvangbare hart om te hoor wat die Roeg HaKodesh vir die bruid sê. Ons dank jy daarvoor in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jafashua. Halleluja, laat dit so wees. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Hannes. Vertrou dat vanmôre vir u weer eens 'n groot seën gaan wees. Ons is besig met Handelinge 12 en ons gaan die waarskynlik klaar maak vanmôre met hom. Vers 17, dis nou waar Petrus nou uitgekom het uit die tronkheid en die diensmeisie so verbaas was toe sy hom gesien dat sy hom sommer daar gelos het en weggehardloop het. En die gemeente wat gebid het, nie hulle ore kon glo nie. So you must watch what you praying for. You might be surprised. Dit is 'n feit hoor. You must watch what you praying for. You might be surprised. Dalk maak jy kontak en dit gebeur regtig. Ek maak net 'n grapjie. Ons gebede moet kontak maak of dit kort of lank of groot of swaar is, maak nie saak nie. Die Bybel sê voor jy gesê het, het ek reeds gebed. En onthou, gebed is 'n kommunikasie middel. Dis al wat gebed is, is kommunikasie. Goed, nou kyk ons na Handelinge 12 vers 17, maar hy het vir hulle met die hande gewink om stil te bly en hulle vertel hoe Jaffa sy Elohim om uit die gevangenis uitgelei het. Jesus, daai man het 'n getuienis. Ek dink hy het rondgesprei, hy kon nie stil staan nie. Die mense het eers gedink as 'n spook en hulle kon dit nie glo nie. Hulle het gebid, die ketting het van sy hande afgeval, die boeie, die ouens het geslaap, die wagte, engele het hom uitgevat buitekant om op sy pad gesit en gesê laat jy gaan. En hier sit by die huis en almal is excited. What a blessing. What a blessing. What a blessing. Ons aanbid 'n lewende Elohim. Nou vra, wat is nou anderste vandag teen 2000 jaar gelede? Niks. Dit gaan oor die geloof. Dit gaan in die manier wat ons met Jaffa kommunikeer. Dit gaan oor ons verhouding. As ons nie nou gesê het wandel en in heiligmaking leef nie, jy het geen kans om kontak te maak nie. Niks. Jy moet op die plek wees waar Vader 'n skoon kanaal kan gebruik. So prof, julle is super heilig, julle maar nee my ou, ons maak foute. Ons almal maak foute. Dis waarvoor jy vas ook moet sterf het. Hy sê niemand is regverdig nie. Hy vra vir die apostels, hulle sê 'n goeie getroue meester. Hy sê ek is eers goed getroue en hy het nie eens sonde gehad nie. So, ons maak foute, dis ons op die aarde is, maar ons het die roog in ons. En weet jy wat, ons probeer om nie moedswillige foute te maak nie. Verstaan jy wat ek sê? Ons nou gesê wandel en altyd op die uitkyk wees dat ons nie moedswillig foute maak nie. En hy sê, vertel dit aan Jakobus en die broeders en hy het uitgegaan en na 'n ander plek vertrek. Hy is so nou nie stupid om daar te bly nie, want hy weet die soldate gaan kom soek daar waar die gemeente is. En toe trek hy weg, die roog lei hom weg. Sê vir Jakobus en die ander broeders, ek is op pad. En toe die dag geword het, was daar onder die soldate geen kleinlike opskudding oor wat van Petrus geword het. En kyk, daai ouens het gedink hy het 'n MacGyver op hulle getrek. Hulle het in die ceilings gekyk, hulle het die dakke oopgemaak, hulle
het mekaar geblameer. Ek dink ou Herodes was lekker kwaad, ja, wel het hulle doodgemaak. So kwaad wat hy ons het later sien. Maar weet jy wat, daar was beweging, dit, daai soldate, daai ouens, hier lê die ketams, hande, voete, ketams, voetboeie, handboeie, hier lê hulle, die soldate, wat het julle gedoen? Nee, ons was gedrag gewees, ons weet nie, ons was totaal uit gewees, gedrag, ons weet nie wat gebeur, ons kan nie verklaar nie. Het julle iemand, julle knop op die kop, is julle geslaan, is julle aangeraak, nee, ons weet nie, mekeer niks nie, nie geen merke aan ons nie, maar dis hoe die roog werd. Die kracht van die roog. Onthou wat het Jabashua vir die apostels gesê, Handelinge 1 vers 7 vers 8. Gaan wacht in Jerusalem, tot ek julle aandoen met kracht uit die hoogte uit. Dynamos, power, ne? Gaan wacht in Jerusalem. En hierdie kracht is 2000 jaar later net so actief en werkzaam soos in daai tyd. Ek kan in my eie lewe getuig hoe dit werkzaam is, die kracht van die roog. As ek net sien hoe Vader ons kracht gee om die ere in te sit en ons insit, dag en nacht, dag en nacht, dag en nacht. Ek wil het net sê, ek het gedink die boek wat, the two keys to the book of Revelation, so op die derde sou hy uitgekom het, dit was laas week, saterdag, kon nie, want daar, die proefleesers is nog bezig met hom. So ons vertrou, dit gaan die einde van Julie wees, baie naby, ons is so ver met hom, dat het behoort dan derde Julie te wees, dit gaan een revelation wees, amper 800 bladsye, 760 bladsye om precies te wees, net so dik boek. Nou hierdie ouwens wat hulle monde so vol het al die tyd, sê vir my, wat het jy al geskryf? Het jy al een komiek geskryf? Ek wil nie oor hulle praat nie, hoeveel tyd sit jy in, baie praat, min doen, sê jy wat die meeste praat nie, dis jy wat doen. Ek dank Jaffa, en ek wil dankie vir Jaffa sê vir Pastorika, wat soveel tyd saam met my insit in die navorsing en alles, en ook die opnames en al die dinge, en broer David, en broer Oliver, wat allemaal help om die bediening te laat werk, halleluja. Elkeen doen hulle gedeelte, en dan natuurlijk al die ander mense, die bidders en die wat financieel bydra. Elke een het een deel aan hierdie bediening. Dit is nie my show nie, dit is nie my show nie. Dit is een bediening waarvan jy allemaal van deel is, en dit is wonderlik, en sonder julle kan ons nie die bediening laat voorgaan nie, halleluja. Hy sê in vers 18, toe die dag geword is, was daar onder soldate, geen kleine opskudding nie, dit was een massieve opskudding, oor wat van Petrus geword het. Daarom het die Herodes om gesoek en nie gekry nie, hy het om nie self gesoek, hy het die soldate gesê, gaan soek, julle is mors dood, as die son sat my naand, jy het nie daar ou gekry nie, dan slag ek julle, en die wagte onder die verhoor geneem, en bevel gegee dat hulle tereggestel moes word, bloeddorstige ou hierdie, ne, en dan sê die derde tempel aan bidders, die ons as soek, dat daar derde tempel moet wees, dat Herodes, het die tempel wat dit is afgebrand, vir die jode gebouw, kan jy jou dink, dat mense so stupid kan wees, hierdie spookpredikers, is omdat hulle inlichting op die internet kry, want die internet sê so, nee, die jode het self die tempel gebouw, terwyl hy die laaste 49 jaar in ballingskap was, gaan kyk na dit, onder Nebukadneser, het hulle toestemming gekry, om te begin, koning Xavier en al die ander, om die tempel te begin bouw, en Jerusalem te begin regmaak. Toe hulle na 70 jaar uitkom, het hulle stad gehad om nou toe te gaan, en hulle het die tempel gehad, waar dat hulle kon teruggekeer het. So, nou my kon vertel, Herodes het daai tyd nie eens bestaan nie, man. Hy sê so, en daarom het Herodes hulle gesoek en nie gekry nie, en die wagte, onder verhoor geneem en bevel gegee dat hulle gereggestel moes word. En hy het van Judea weggegaan, en hy het van Judea weggegaan na Caesarea en daar geblei. Dis natuurlijk Petrus. En Herodes was verbitterd teen die Tireërs en die Sidoneërs, en het hulle eenparig na hom gekom, en hulle het eenparig na hom gekom, nadat hulle Bartimeus, die koning van die hofdienaar, Bastus, die koning van die hofdienaar, omgepraat het, vrede gevra omdat hulle land onderhou uit die jode sin ontvang het. Hy het hulle onderhoud betaal. Die jode het altyd aan die Romeine en aan die Grieke labola betaal. Nie om te trou nie, om te survive. Daar lief my, kom ek klomp, wil my klomp sterk kom vertel, oor hoe goed die Grieke was vir die jode, en die jode het hulle taal gepraat, en
Nee, my, daar bestaan nie so ding nie. Hulle was submitted onder die Romeine, onder die Rooms-Katolieke Kerk, onder die die bewind van die Romeinse Ryk. Vers 21. Hy sê, en op 'n bepaalde dag het die Herodes 'n koninklike kleed aangetrek en op die troon gaan sit en hulle toegespreek. Daarop het die volk hom toegeroep, 'n stem van God en nie van 'n mens nie. Kan jy dit dink? Hulle aanbid Herodes, die Jode, wat Jehoshua gekruisig het. Die skynheilige sinagogiese fariseërs en sadduseërs en die Sanhedrin, hulle aanbid hierdie ou wat daar sit met sy mooi mantel aan wat hy aangetrek het. Daarom het die volk aangeroep, 'n stem van God en nie van 'n mens nie. Kan jy dit dink? Terwyl hulle Jehoshua gekruisig het. Pontius Pilatus was sy hande in onskuld. Hy sê, daar hier is hy sê, julle wil Jehoshua hê. Hy sê, ek was my hande in onskuld. Daar sê, ek was my hande in onskuld. En hier maak hulle 'n mens God. En hulle gebruik die woord God daar. En as jy mooi kyk sê in jou Bybel, sê jy sien 'n klein g. Is God met 'n klein g. Hulle kan nie Elohim gebruik nie, want hy is 'n God. Hy is 'n God. En onmiddellik het 'n engel van Jahwe hom getref. Vir Herodes. Onmiddellik het 'n engel van Jahwe, terwyl hy daar sit in sy heerlikheid en in sy selfontdaanheid, en die mense hom aanbid en hulle sê dat hy 'n stem van God en nie van 'n mens nie, dan slaat Jahwe uit die hemel uit hom. En 'n engel van Jahwe het hom getref. Jahwe gee 'n engel instruksie en sê daar sê hy, maak klaar met hom. Engel van Jahwe het hom getref omdat hy eer nie aan Jahwe gegee het nie. En hy is deur wurms verteer en het gesterwe. So hy het 'n tipe van 'n kanker gekry. Die engel slaan hom met 'n tipe van 'n kanker op 'n ding en hy begin die wurms begin hom opvreet van binne af. Kan jy dink hoe hy geroep? Het jy gedink hoe hy geroep? Vir al die kindertjies wat hy doodgemaak het. Al die kindertjies. Hy het die seentjies van 2 jaar laat doodmaak om te keer dat Jehoshua nie kon 'n groot mens word nie. Maar Jahwe het 'n plan. As Jahwe 'n plan het, ons Elohim kan niemand omstop nie. Ek is so bly, ek is aan sy kant. Dankie Vader dat ons aan u kant kan wees en aan Jehoshua se kant kan wees. Halleluja. Ons is op die beste kant. Ons hand is in die beste hand wat daar is. Jehoshua is die middelaar wat vir ons intree. Hy sê hy tree vir ons in by die Vader. Halleluja. Want hy gee om vir ons. Hy het sy lewe vir ons gegee. Maar die woord van Jahwe het gegroei en toegeneem, die bediening, die liggaam van Jehoshua. Die woord verspreiding, die evangelie, die evangeliste het uitgebrei, want Jahwe het hulle opdrag gegee. Hy sê gaan van huis tot huis en breek brood. En hierdie evangelie het net gebreek. Ek sien nie een plek waar 'n kerk gebou het nie. Meeste van die tyd sien ek hulle onder bome. Meeste van die tyd. Ja, ek sien die predikers Petrus en die ander ouens en selfs Jehoshua in die sinagoges gepreek, want daar kon hulle die ouens aanvat. En daar het Jehoshua wonderwerke gedoen. En van die apostels het wonderwerke plaasgevind deur hulle bediening in die sinagoges. Klein kerkies. Die woord van Jahwe het gegroei en toegeneem. Ek dank Vader dat Jahwe dat hy getrou is aan sy woord. Hy sê doen jy die moontlike, hy doen die onmoontlike. Al wat ons moet doen, ons moet hom vertrou om vir ons die onmoontlike te doen. Hy gee ons altyd die maklike pad. Hy sê doen jy die moontlike. Wees getrou in alles. En dis belangrik dat ons die posisie waar Jahwe ons ingeplaas het. Wil jy geseënd wees? Wil jy bo jou vermoë geseën word? Funksioneer positief in die plek waar Jahwe jou geplaas het. Bedien die liggaam van Jahwe op die manier wat hy jou daarvoor gestel het. En die woord sê dat hy het ons gestel in die liggaam verskillende komponente, arms en bene en voete en ore en neus en maar hy is die hoof. Jehoshua is die hoof. En
ek is so dankbaar dat ek onder hom kan funksioneer. Iewerste in daai liggaam is ons. Iewers is ons daar. Ons bediening is iewerste daar. En hy kry al die eer. Halleluja. Dankbaar. So dankbaar uit my hart uit vir die manier wat Jaffa hierdie evangelie laat lewe, funksioneer. Ek wil vir jou sê, dis baie brind. Dit is lewend. Hoekom kan ek so sê? Want siele kom tot bekering al die tyd. En ons is deel van dit. Nou sê die woord in vers 25, en ek maak klaar met Handelinge 12, Barnabas en Saulus het van Jerusalem af teruggekeer, nadat hulle diens vervul het. Hulle het Johannes saamgeneem, en oor wat ook Markus genoem word. Ek is so dankbaar, ek sien al die tyd ondersteuning. Ek sien nie net Petrus apart, of ek sien vir Paulus apart, of vir Saulus apart, of nie, ek sien al die tyd, daar's ondersteuning van broers en van sisters. Dis nie een one man show nie. Die koninkryk van Jaffa is nie op sy eie nie. Dit functioneer in groepe. Hy werk met mense gesamentlik. En op die manier dra ons die evangelie uit. Die woord sê, en ek sluit af, die een plant, die een gooi nat, Jaffa laat groei. Tot morgenoggend as Vader lief en gesondheid spaar, Maranatha, Jaffa Shua kom weer. Halleluja.